Welkom terug by die oordeenking en dit is lekker dat jy weer ingeskakel het. Ons is uh, hierdie laaste paar weke en weke wat kom gaan ons kyk na woorde wat Jesus gespreek het en ons is besig om om dit te verpersoon om dit deel te maak van ons eie lewe. Nou vandag kyk ons na 'n bekende deel wat ons so baie gebruik en miskien het nie eers geweet dit staan in die Bybel nie. Jy het maar net gedink dis iets wat jou oupa en jou ouma jou geleer het. Ons lees saam Johannes 7 vers 24. Hou op oordeel net op wat jy lê sien. Oordeel billik. Nou dis 'n gedeelte wat soveel keer uit konteks uitgehaal word want die eerste ding wat mense vir jou sê is jy mag nie oordeel nie. Moenie oordeel nie, moenie myne nou oordeel omdat ek hier is of daar is of dit doen nie. En en hier kom Jesus en hy sê ons moet billik oordeel. En en dit bring amper verwarring en ek dink maar wat moet ons nou doen? Ons mag nie oordeel nie, maar nou moet ons billik oordeel. Maar wat Jesus eintlik kom sê is ons moet oordeel soos wat hy oordeel. Nou wat dit beteken is ek en jy moet kyk hoe Jesus kyk. Ons moet dinge sien vir wat dit is. Hy sê moenie net ligklik na iets kyk en oppervlakkig na iets kyk nie. Kyk dieper. Gaan kyk en bid oor 'n saak en sê Jesus wys u my wat u sien en wat u wil hê ek moet sien en dan kan 'n mens billik oordeel. Nou wat is billik? Dit is volgens Jesus se manier want Jesus is redelik, hy's regverdig en 'n billike manier is om te sê hoor ek oordeel nie jou nie oor jou sonde nie. Ek oordeel die sonde binne in jou en ek wil jou ek wil jou voorstel en sê luister hier, hier sit 'n jou lewe wat nie reg is nie en gaan jou verwoes. So ek ek oordeel nie die mens nie, ek neem 'n oordeel oor die sonde binne in die mens. En dis wat Jesus kom doen het. En hy sê ek het julle nie kom oordeel nie, maar ek wil nie hierdie sonde moet deel wees van julle lewe nie, want dit verwoes en dit loop uit op die dood. En dis wat hy wil hê ek en jy moet doen. So as jy iets in jou lewe of van mense se lewens sien kom by daaroor en sê Here wys my en sê vir my gee vir my die woorde hoe ek op 'n billike manier dit kan oordra sodat nie as oordeel oorkom nie maar dat ek 'n oordeel neem oor die sonde binne my lewe en ook hulle lewe want so help ons mekaar so groei ons en so kom ons nader aan Jesus kom ons bid saam dit is so 'n moeilike ding om mag ons oordeel of mag ons nie en hoe oordeel 'n mens billik maar net U kan ons help daarin en wat U eintlik kom sê is kom na my toe wat ek vir jou sê wat ek raak sien, dat ek vir jou sê wat ek wil hê jy moet vir jouself sê of vir ander mense sê en dan gaan dit nie as oordeel oorkom nie, dit gaan as hulp oorkom. Wat sê, "Maar dankie dat jy my kom help. Het. Dankie dat jy my kom uitwys uit op hierdie ding wat ek verkeerd doen." Want ek het nie eers besef ek doen dit verkeerd nie. Here help ons hierin dat ons nie ander mense seermaak nie, dat ons nie mekaar seermaak en afvallig maak omdat ons goed probeer doen, maar dit as oordeel ervaar word nie. Gee vir ons die wysheid, gee vir ons die woorde die kalmte van gemoed en die regte tydsberekening ek vra al hierdie goed in die naam van Jesus amen sterkte en moenie stil bly nie dit beteken nie ons moet net gaan stil bly dit beteken gaan bid eers vra Jesus die Here en dan op die regte manier sal jy die sonde kan oordeel in jou en in ander mense se lewe sterkte ons gesels môre verder totiens